Vandag se inspirasie 1 Korintiërs 10 vers 12. Hy sê: "Daarom wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie." As jy begin arrogant raak in jouself, jy begin grootmanskap kry, want jy is so en ek is so en het gaan oor ek, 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 me, myself and I. Dis baie gevaarlik, mense. Ek wil vandag vir jou sê, die woord sê jy wat meen dat jy staan, oppas dat jy nie val nie. Party mense sê: "Nee, ek sal nie dit doen nie. O nee, ek sal nie dit en ek sal nie daai." Ek was ook op 'n plek wat ek gesê het ek sal nooit selfmoord pleeg nie en ek sal nooit dit nie en ek weet nie hoe's mense so moedeloos en negatief nie. Kom ek sê vir jou, dinge het in my lewe ook gebeur. Alles het fout gegaan en ek het self op 'n plek gekom wat ek nie meer wou lewe nie. En die Here het dit toegelaat. Die Here het dit nie gesoek vir my nie, maar hy het dit toegelaat sodat ek kon leer. Ek moet ophou dink ek staan en ek kan nie val nie. Die woord waarsku mooi. Jy wat meen dat jy staan, moet oppas dat jy nie val nie. Moet nooit vergeet waar jy vandaan kom nie. Moet nooit vergeet jy's ook net 'n mens nie. Moet nooit vergeet jy woon ook in 'n huis van glas nie. En bly by die Here. En as jy roem, roem in God, nie in jouself nie. Die Here seën u. Baie dankie. Amen.